Wie kan die Heere keer as sy my wil sien? Wie kan die Heere keer as sy winde wil waai? Wie kan die Heere keer as sy met my storms praat? Wie kan hom keer, ja sê my wie? Kan hom keer, ek vraag jou wie? Kan hom keer, ja sê my wie? Kan hom keer as sy my wil sien? There are some things I may not know. There are some places I can't go, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. I cannot tell just how I felt when Jesus took my sins away. But on that day, yes, on that hour, my God was real, oh, I can feel His holy power. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed my sins away. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. Yes, my God is real. He's real in my soul. Nou ja, verlede week het ons lekker gesels met Zayn Mias, beter bekend as Neville Mankies van Sewende Laan. Ons gaan vandag weer met hom gesels. Wat 'n voorreg. En ek is seker daarvan jy sit klaar voor jou kassie reg om te weet wat gaan hy vandag vir jou vertel. So verwelkom saam met my Zayn Mias. Hartlike welkom. Joh, ons is al weer terug. Ja, sê ja. Zayn, dit was om lekker, ons het laas week so lekker gesels. Ons het en ons het geëindig op 'n punt wat nogal lekker pertinent was, jy weet. Ja, ons wou eintlik nie gestop het nie, maar... Ja, maar ons is terug. Ons is terug, hier is ja, ons. Ja, jy nikkie, ons is terug. Toe. En jy kan vir Zayn hartelik welkom saam met my. Ach, welkom. Dankie Pastoor Marinda. Ja. Hier is en ons gesels verder met u. Ons het gestop by die feit van, kry vir jou 'n vader. Figuur. Ja. Vaderskap is nie biologies nie. Dit was ons laaste punt verlede week en ons gaan daar optel. Ja. Ons het nou gepraat van my pa wat dood is toe ek 14 jaar oud was en hoe ek skielik verantwoordelik geraak het. Jy weet, ek het baie goed geword. Ek het 'n goeie seun geword. Ek was glad nie 'n goeie seun voorheen, weet ek nie. Ek weet nie, ek kan nie onthou nie. Maar ek onthou wat na dit gebeur het. En het dat 'n goeie rolmodelle gehad het in my lewe. En ek het verlede week gesê vir die kykers, om 'n goeie rolmodel te kry vir jou seun as jy enkelmoeder is. Ja. Of selfs as jou man nie 'n goeie rolmodel nie, hy is by die huis, maar hy is afwesig. Hy is 'n teenwoordig afwesige pa, ons ken hy pa ons ook, jy weet. Ja, dit is skrikkelijk. Dit is baie erg. En ons gaan met hom bietjie later praat, ek hoop jy hulle kry hom vandag sog. Ja. Kry hom in, laat hy kom kyk.
Dat hy lang so kom sit, ons gaan bietjie sterk met hom praat vandag. Ja. Met liefde, in 'n liefdevolle manier, natuurlik. Maar ons gaan bietjie met die manne praat. Ja, dan wil ek sommer nou hierso vir hulle sê, onthou ons het verlede week ook gesê, as hulle dan nou meer wil weet en meer wil hoor waaroor jy praat, die 10de en die 11de Junie 2017, hier by die AGS Olifantsfontein Aanbiddingshuis, Steenbokstraat 58 Kleiwel Oos. Die besonderhede is op jou skerm, die nommer is daar, die e-pos is daar. Bespreek jou kaartjie vir die saterdagaand sommer nou. R35 per persoon en ons gaan na hoe sê jy dit? The movie The Father. Father. Die titel van die fliek is Father. Father, soos Vader. Pa, ja. The movie. Ja. The movie. So ja. ons gaan 'n bietjie fliek. Ons gaan popcorn hê, man. Oh, ja. Ons gaan regtig fliek. Hele moet ja, die fliek is presies 'n uur lank, so dit is so lang soos wat 'n mens sou weet dit. As iemand preek of so. Dit gaan verskriklik lekker wees. Ja. En ons gaan al van 4:00 die middag gaan kan jy al begin te kom. Ons gaan lekker worsbroodjies hier hê en ons gaan pannekoekies so hê en ons gaan net gesels en jy gaan dan kans kan kry om net sommer so 'n bietjie moet zijn te gesels, ja, handtekening te kry, sommer een lekker foto. Man, weet jy, dis lekker. Ons is mens en ons mag dit geniet. Ja. So, moet nie uitmis daarop nie. En dan die sondagoggend, zijn gaan jy woord bring. En dan gaan jy praat oor hierdie groep. Dis reg. Ja. Dis die, ek sê altyd hier, dis die roeping op my lewe. Akteurwerk is my beroep. Ja. Maar die roeping op my lewe is om The Fatherhood Foundation, dit is my organisasie, The Fatherhood Foundation of South Africa, dis die boodskap wat ek bring, eenvoudige boodskap, die herwinning van die vaderskap, redeeming the fatherhood. Ja, so. Dit is fantasties. Ja. Maar zijn ons kom daarby nog weer, jy weet, dat is so baie goed om te kom, dat is punt wat ons eindelijk wel by uitkom, nee. Ok, toe jy nou groot geword, jy het universiteit toe te gegaan, wat het jy op universiteit gaan doen? Jy kwaad ek het drama, seker. Was jy al studente stout? Oh ja, was jy 80 jaar, jy weet so, dit was tyd van waar jou gedagtes opgaan, jy maak jou mind en jou jylle siel oop na goede wat jy nog nooit verstaan het nie, of ervaar het nie. Ek het ook in my derde jaar van universiteit, het ek oor see gereis. Ja, ek was gelukkig om die eerste professionele student te wees op wits. Dit is fantastisch! ek het een rol gekry in een toneelstuk by die Markteater. Dit is fantastisch, maar zin, ek wil iets vir jy vra wat ek dink baie mense mee worstel dal. Ons land in die tyd was in 'n moeilike stadium. Dit was, ja. Hoe het jy dit ervaar as 'n kleerman tussen blankes? Hoe was die situasie in die tyd? Wel, dit was 'n aanpassing. Ja. Jy moet onthou, ons het maar apartheid het ons so apart gehou. Ja. So ons het nie baie met mekaar gemeng nie. Ons het wel blanke onderwysers gehad. Ja. So dit was nie... Ja. Dat was nou nie, maar ek was die enigste gekleerde in my klas van 40. Wat praat jy? Was dit nie moeilik sy? Dit was baie moeilik. Skielik is ek die enigste, is ek die donkerste persoon in 'n kamer en jy weet, was a aanpassing. Ons praat hier oor, want weet jy sê dan, jy wonder hoe die man gekom waar hy is. Ja. Kyk, na 2 weke was ek nie seker of ek nou daar was. Nie vir die mense nie, maar net was a vreemde wereld in my. Jy weet, ons kom uit die school uit waar ons baie respectvol was en mevrou, meneer, skielik kon jy professor op sy eerste naam noem. Wow. Hy dring daar, hy sê nie, moet my nie professor noem of mister nie, ek is sommer... Ja, en jy word 'n meneer. En jy weet, en hy is ouder as ek en die mense, nou skielik, jy weet, word daai gechallenged, hoe jy groot geword het, word gechallenged en so, maar dit is deel van die universiteit toe gaan. En ek dink het is belangrik dat ons al onze kinders moet besef, matriek is nie die laaste nie, jy moet verder gaan studeer. Dat is een ervaring. Ja, dat is een ervaring wat daar wacht vir jou, wat jou hele mind, jou geest, jou alles gaan oopmaak. En vir my was dit precies dit. Dit was wonderlik. En ook, die politiek het ons al ervaar op school en so aan. Ja. Maar dit was nog maar soveel meer, dit was compounded daar so op universiteit. Ja. En op my derde jaar op universiteit gaan ek toe oor see. En wat ek daar in Frankryk was, ons het Frankryk, Skotland en so. Hoe het jy gegaan? Ek het een rol gekry in een show, Sophia Town, wow. Wat by die Markteater gespeel het en wat ook Europa getoer het. So,
Dat was voor mij wonderlijk. Je hebt 20 jaar gezien. Ik vind het leuk om hier die gedoog te zien. Nee, dat is een stage play. So dat was Berry Mark. Ja, ik denk al heb het misschien op DVD. Ik denk op die oomblik is het nou aan Berry Mark. Ik dacht die in die tijd dat ons hier programma. Ik was 20 jaar oud. Je weet. Ach, mijn derde jaar. Ja, ja. Oor sê vir die eerste keer, ek het my maat gehuil toe ek weg is, en die sisters het gehuil, ek het gehuil, nie geweet wat om te verwacht nie. Gehuil maar opgewonde. Eerste keer op een vliegtuig, en ons gaan oor sê, ja. Maar toe ek daar kom, ja. Toe word ek Suid-Afrikaans of Afrikaans. Ja. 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 Ek het ontdek my Afrika self, het ek myself ontdek toe ek weg was van hierdie continent af. En ik denk, dat is correct, ik denk, want ons groei, ons wordt groot. Ons is groot geworden met een baie Amerikaanse invloed. Ja. Sterk Amerikaanse invloed. Je weet, de televisie of muziek wat ons naartoe geluisterd het. Ja. En sit naar plaaslike kunstenaars. Wat? Kijk, Springbok Radio was ons groot in die oude dagen. So, ja, hy was groot. Ons het vir allemaal geluisterd. Daar was min van onze mensen wat natuurlijk, daar was natuurlijk soos Jonathan Butler en, en Zane Adams en die type mensen, Lionel Peterson hulle, ze praten nou van onze mensen. Natuurlijk, maar, maar Zuid-Afrikaanse muziek voor ons was natuurlijk soos allemaal sinne, Sonja Herold en Guy Kosten en ons het dit gehoor. Ja, dit was, ons het hulle net zo goed gekend soos wat julle geken het. Ja, ek weet, een vriend van mij, Billy Paulsen, pastoor, ook een pastoor, Billy Paulsen, het baie van Sonja se liedjies geskryf. Wow, so, baie min mense ken, het dit geweet, ja, dat, dat Billy Paulsen, een breinman van P.E., vir Sonja Herold treffers geskryf het. Maar dit was nice, Maar nice. Dit is fantastisch. Dus, maar weet je, in die arts in die kunste in, het ek ontdek, selfs in die tijd, is daar baie min van velkleer en, en dit. Ons het net saamgewerk. Ons het, ons moes. Dit is die stories wat ons vertel het. So vir ons was het nie een ding van hy is bruin, hy kan nie, sy is zwart, hy is wit. Het was nie dit nie, dit was hy kan dit doen en ek het dit nodig. Jy kan dit speel, ons het dit nodig, ons werk saam. En tot vandag toe is het nog so. So ek het nie groot geword in die kunstewereld met die jy weet, beteken my jy ook dink, ding is, hy is wit. Ek het vergeet. Hy is eintlik wit, want jy sien verby die kleur, jy sien eerder die mense talent, jy ken hom as 'n persoon, en jy moet jouself herinner, dat die eintlik swart of wit of bruin of so is, jy weet, wat nooit in die kunste, glo ek, werk ons nie so nie. Het ons nooit, selfs in apartheid jare was het nie. So ek wil dit sê, dat as iemand, as jy 'n goeie gitaarspeler wou gehad het, en hy was bruin of wit of wat, jy het hom gebruik. Jy het het nodig om die songe hier te maak. So, selfe met akteerwerk. So, dit is fantastisch. Ons gesels nog steeds met Zane Mias. En ek weet dat jy op die punt van jou stoel sit en jy baie opgewonde is om vandag te kan hoor wat hier die kostbare man vir ons te vertellen het. En weet ek dat hy nou alreeds jou hart en jou gees en jou siel aangeraak het. Ja, en soos jy nou net gehoor het, onthou die 10de en die 11de juni. Ja, jy het reg gehoor. 10 en 11 juni 2017. Saterdag aand is The Movie van Zane Mias en dan sondagoggend bedien Zane ons. Hy bedien die volk van die Here, soos jy alreeds gehoor het, die vaders, hoe jy moet optree, en dan die gesinslewe, die moeders. So dis vir die hele gesin. So teken sommer nou die datum op, 10 en 11 juni, hier by AGS Olifantsfontein aanbiddingshuis. En die besonderhede verskyn op jou skerm. Bespreek sommer vroegtydig, kan men gryp hyself en sommer nou. En begin WhatsApp, SMS'e. Jy mag dit nie mis nie. Kry jou vriende by mekaar, jy kan ook 'n groepbespreking maak. As daar gemeentes is wat 'n groepbespreking wil maak, skakel ons asseblief. Die besonderhede is op jou skerm. Kom, geniet dit saterdag aan, saam met ons hier by AGS Olifantsfontein. Kan ons nie so klein uittrekseltjie van die movie gou wys nie? Ons kan, asseblief. In jou lewe kom daar tye wanneer jy voel alles is teen jou.
flowers. Blaine. Excuse me? What's that? Don't you dare talk about my mother. Don't you dare talk about her. You have forgotten about her. Actually, you have never loved her. How dare you? So, loop your own footsack, man. My son. Got a home. He's got a family. Jinx, he snapped. Ek is seker van jy het nou gesê, julle ouens, ons moet gaan. So maak jou familie, jou gesin, jou pa, jou ma, maak allemaal by mekaar. Ons kyk uit vir julle, hier by AGS Olifantsfontein aanbiddingshuis, Steenbokstraat 58, Kluiwel Oos. Die besonderhede is daar op jou skerm. Zijn nou, jy ooit gedink dat jy by daai punt gaan kom waar jy nou so 100% groot sal word in die acteurswereld. Ja, en baie mense ken my. Weet jy, Melinda, as ek nou terugkijk op my lewe, en ek wil die punt maak, waar ek nou is op die punt, en ek, as ek terugkijk, en ek is nog nie klaar nie, dan is dat nog een lang pad om te loop ja, met die Here. Maar op die punt, as ek terugkijk, dan besef ek hoe die Here my gebruik het, en my soos een skaakstuk beweeg het, om my op een punt te bring, waar hy my kan gebruik. Dis wonderlik. Vir sy heerlikheid. Ja. Ek kyk en dink ek, oor is sekere deure wat vir my moes oopgaan, so dat ek dis reg. So deur, en sê die Here, nee, hier, gaan die weg. En sê ek, Here, jy weet, gelukkig was ek dom genoeg, en ek bedoel dit nou, met respek. Daar is baie mense vandag wat te slim is, of te eiewees is, en nie na die stem van die Here luister nie. Dis waar. Jy het moes gestudeer op dinges en dinges, of jy is een biskop van soveel kerke, en jy het dit en so gestudeer, en jy is so gesalf en geseen, en jou kerk is so groot, maar luister jy ooit na die stem van die Here. Wow. Ons raak baie keer te slim, te eiewees, in ons eie werke, dat ons nie na die stem van die Here luister. Nou, dis hoekom sê ek met respek, ek was dom genoeg, om na die stem van die Here te luister, om te te aanvaar dat hy deur vir my toe is en ek gaan maar in die richting in. En as ek nou terugkijk en sien, was Here se hand. Ja, weet jy, as ek nou dink en opsom, dan kan ek vir jou sê, ek dink die Here het jou een ander naam gegee om jou eerst bekend te maak, sodat hy jou kan gebruik waar jou vandag. Ja, dis precies wat ek sê. Hy maak jou nevelmyntjies. Ja. En hy vat jou na 'n punt toe, want sy plan was vir daar. En hy het geweet, om jou daar te kan gebruik, moet hy jou vat, hy moet jou een naam gee. En weet jy, in die geesteswereld wil ek vandag vir ons kruiskijkers sê, ek en jy moet een naam kry by Vader. Ja. Ons moet een naam kry by ons koning. Ja. Om gesalf te wees, die kracht van sy heilige gees. Jy weet, my pa het altyd gesê, my kind, gebruik jou titel en jou salwing, net wanneer het nodig is. Ja. Anders mors jy dit. Ja, mooi. Gebruik jou titel en jou salwing, net wanneer het nodig is. Ja. Daar is een stukje advies vir jou. Zij ek wil terugkom na Nevelmyntjies toe. Ja. Hoe het jy in Sewende Land beland? Wel, destijds was ek op een seepie by naam van Isidingo, en hulle storielijn het verander van die mijnwerkers en die mijnwereld na televisie en een meer korporatieve wereld. Ek was die mijnbestuurder, toe word my rol bykie so minder en minder, ek het minder begin werk. Was het lekker? Dat was awesome. O, Isidingo was, destijds was het die show, to be on, jy weet. En toe bel Sewende Land, sê ek, hulle sê toe, kan sien, jy is nie weer op Isidingo nie, wil jy nie, kom nie, ons het een rol wat ons wil hê met speel. Toe sê ek stuur my deur, dat ek eerst te sien wat sy rol is dit. Ek weet, ek meen. Ja, want daar is... Jy kom ek wees eerlijk met jou. Jy weet, selfs nou op die internet, as jy nou kyk op die internet, is daar nou een hele ding oor stereotypes van sekere mense. En ek wil seker gemaak het, dat ek nie een stereotypiese rol speel, wat... Toe sê ek nie, kyk, ek hoop hy is een professionele mens en so, en want daar is ook een professionele mens in my gemeenskap en so. Toe hoor ek, hy is nou die bestuurder van een courant, The Times. Hy is een verslaggever. Toe sê ek, okay, dis nice, en hy het twee seuns, en een is een prokureur. O, ja, nee, kyk! Plus, hy gaan Charmaine'se man wees. So. Ja, toe dink ek, okay, ja. Vanette ken ek al vir jare. Ons het al saam gewerkt. Toe dink ek, wel, dit sal nice wees. Ja.
En toen stem ik toe in om ja. Voor een kort, was ek, weet wel, gesê, wil sien hoe werk die karakter eers, ja. Voor hulle een ja. Lang termijn contract teken. Maar na die eerste maand toe sê hulle nee, ja. Zijn, kom, ons wil jy met my bly. En so, ja. En so, en vir 12 jaar op 7de Laan. 12 jaar was hy never. Ja, twee keer dood. Ja, ek wil nou eers gaan oor hy dood gaan gij praat, jy weet. Ons, nou ek wil nou vir julle een ding vertel, my pa. Was verskrikkelijk lief vir 7de Laan en zijn jy was sy alles. Weet jy, hy het nie 7de Laan gemis nie. En toe hy begin siek word, hier by 4 uur in die middag, wil hy al die deure toemaak, gaan sit hy voor die kas en dan sê hy, julle 7de Laan gaan nie wil gaan nou opwees. Ja, ja. Dit was vir hom 'n geweldige ding. Ja. En ek, dit is hoekom ek dink vir my so geweldig wonderlik is ja. om jou as 'n vriend te hê, want vir my pa was jy sy vriend? Ja. Jy het so ja, impact die ding. Gemaakt, is reg. Jy het werkelijk impact gemaakt, ja. En ek glo die Here dit toegelaat, omdat hy jou nou gebruik, in vir sy werk, vir sy werk, ja. En, kyk, ons is elke aand in mense se sitkamers, ja, of ja. Slaapkamers, so hulle voel, hulle ken ons. Ja, ons was baie ontsteld toe jy doodgaan. Ja, ek was ook ontsteld. Ja, dit was baie hartseer. Ons het gehad. Die eerste keer of die tweede keer, of albei. Die eerste keer, maar ja. Ek kon daar my maat gesê, sal ons nou nie maar bid vir die man. maar weet ja. Jy, jy het werkelijk so impak gemaakt, dat dit een mens' siel in jou gees en jou wese gepenetreer het. So ook en toe weet jy moet nou doodgaan, hoe het jy toe gevoel daarover? Wel, die laaste keer... Hoekom het jy doodgegaan? Moes jy uit die story uitgaan? Kijk, die eerste keer wou ek, jy weet, seepie wereld is... Jy weet, die oudste vrou die vraag, is een baie intensieve dag. Het is een 12 uur dag, jy is gecontracteer wow. Voor een volle 12 uur. So as jy in die laaste toneel van die dag is, dan is jy, en het is een lang dag, dan ja. Gaan jy vir 12 uur daar wees. Ja, en jy moet perform. Ja, soos jy weet, dis een lang dag. Ja. En in die ochtende sit jy in verkeer om haar uit te kom, en in die aand as jy huis te kom, sit jy in verkeer. Ja. En so, dis soos een 9 to 5 job, maar dis ja. 12 uur. Dit om in mense se sitkamers te gaan. En is maandag tot vrijdag, want is dagelikse seepie, so ons ja. Neem 6 episodes in 5 dae op. Wat praat jy? So dis 1 episode en 'n stukkie elke dag wat jy moet opneem. En ons, jy weet, jylle kyk het vir half uur, maar dit vat is ons, ja, dit vat ons uit 12 uur om te doen. Ja. So dis raak en na, en jou karakter bly die selle, jy weet, en ja. So aan. En die mens, jy weet, as jy akteur is, wil jy ander goeikies doen? Ja. Jy kan natuurlijk afvraan, hulle gee jou af om ander goeikies te doen. Ja, begin jy die karakter leef? Jy begin om leef, maar hulle skryf ook, van Neville het hulle baie nageskryf in wie ek is. Ja. Jy weet, so dat was hy. Ek het, ja, ek het so half myself gespeel, maar nie eindelijk, ja. Maar Neville was so, een man op sy. Maar so, dan raak het baie intensief en nie vervelig, ek sal nie so vervelig nie, ja. Want die mense met wie jy werk is altyd, het is wonderlik om met hulle te werk. Maar die routine word vervelig en het word, dit begin kna en ek begin uitkyk en sê, oh, maar ek wil miskien dit doen, of ek wil nog een play doen, of ek wil een movie doen, ek wil dit doen, en dit doen. Ja, jy wil nie net op hy een ding. Ja, en in die laaste keer wat ek dood, die eerste keer was het, was het vir... Ja, wat voel jy by die tweede dood? Ja, die eerste keer was het vir... Ek het my CD gedoen, my Afrikaanse CD, Hart van die Vader, en beide keer wat ek weg is, was het... Is hy beskikbaar? Hy is, ja, jy kan hom kry, jy kan hom... Asseblief, man, die Fatherhood Foundation, ja, jy kan het bestel by ons. Die Fatherhood Foundation is nou daar op jou skerm. As jy zijn sy CD wil bekom, man, moet nie uitmis daarop. ATKV... 2009, winner, beste album wow. In Afrikaans, so. Geluk! Maar ek het betaal om te wen. So ek het dit gaan doen, ek het my CD gedoen. Ja, ek het, in die tyd wat jy nou doen. Ja, en nie, het was nie lang, nie, was so een jaar of wat. Het ek die CD gedoen, ek het tyd gegee aan die roeping op my lewe. Ja. En so ek het baie goed, ek het die movie gemaak, Vader. Ja. So ek het die serie gedoen en die movie. In die tyd wat in die tyd wat ek eerste keer dood is. So die dood was eigenlijk vir jou goed. Ja, nee, definitief. Ek gaan ons nie by die huis sit en niks doen. Natuurlijk, ja. Hoorie, maar toe jy nou moet lewendig word, nee. Maar hy het altyd gesê, Neville is net weg. Hy is nie regtig dood. So ek het geweet die eerste keer, ek gaan terugkom op die tyd. Maar dit was geweldig dramatisch vir ons, hoor. Ja, dit was nice. Sy het my net toe getrou met die man. Sy is van plan om op haar... honeymoon te gaan, en skielik bars die deur op en na stap die dooie man in Neville, wat sê, jy kan nie met die man gaan nie, en allemaal kyk vir hom, en sê, waar kom die man vir hom? Ek sal dit in my leven
vergeet, ja, weet jy, ja. Ek was baie lief om Sewentland te kyk en om te volg, was vir my, is vir my baie lieflik ou storieke gewees, maar ek het juist gekyk om jou te kan sien. Ja, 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 allemaal is geweet, so, ek kom en, terug. En hier kom jy terug, ek ben, hallo. Ja, ja. I'm back. En toe bly ek vir so nog een paar, twee of drie jaar, en toe weer eens, jy weet, kom ek sê, julle kykers wat nou sal, jy sal weet, Marinda, as daar roeping op jou leven is, ja. Ek het gaan studeer wat een roeping is, wat een calling, jy weet. Ja. As ek kyk, dat is een beroep en dat is een roeping. En ek preek hier oor, dat is een preekie wat ek doen. Een beroep is hoe jy geld verdien, en allemaal het een beroep gehad. Die Heere homself, as ek, het met hout en klip, hout en klip gewerk. Ja. Paulus was een tentmaker. Sy disciples was vissermanne, tax collectors en so on en so on en so on. Elisha was bezig om te ploeg. Toe Elia hom geroep het, jy weet, Elisa en Elia, allemaal het een beroep gehad. Is reg. Maar as jy geroep word, dan sit jy dit daai goed neer, jy brand daai balk en jy brand en jy gee op wat jy gedoen het en jy volg met alles. Ja, die roeping is geweldig wanneer dit is. Dit is soos een gewig op jou, dit is hoe ek het ervaar het. Dit was een gewig op my, dit het iets wat my gestoor het van achter en die werk wat ek moes gedoen het op Sewende Laan of as akteer, het in een ander richting getrek en een roeping trek op die richting. En ek sê toe vir my vrou, hoorie man, ek dink is, ek is terug vir drie jaar, ek dink is al tyd dat ons tot ziens sê vir Neville. Ja, ja. Maar ek moet ook sê, ek het onderhandel dat hy weer weggaan vir een rikkie, maar hulle wil nie. Okay. Hulle wil nie, toe sê ek nie, dan moet hulle hom doodmaak. Dan moet hulle hom maar doodmaak. En het moet het dood wees op camera, nie soos in die vorige dood wat het, wat jy weer kon het gehoor het, hy was in ongeluk. Ja, ja. Hier was hy geskiet, hier is van myn, sy tweelingsister. Hy was in die hospitaal doodgegaan en hulle die laken oor sy gesicht. So, daar was geen manier dat jy kan dink. Dat jy weer kan terugkom. Hoe gaan jy wel, tenzij ek terugkom en sy tweelingbroer, of ek het die dokter betaal, ek het die dokter betaal om my laat lyk of ek dood is of so. Een seepie wereld, enig iets kan gebeur. Dis geweldig, nou weet jy wat jy my kruis, kyk, ja. Ek is nou baie jammer om te sê, maar ons het aan die einde gekom van die program. Ons praat van die opstanding as ons terugkom. Weet jy, dit is so moeilik as hulle die tyd vir ons wys en ons weet ons is nou klaar, maar ons gesels volgende week weer met u. En ons gaan volgende week gesels oor syne regtige dood gaan daar in en sy roeping en so baie goed wat ons nog oor gaan gesels. Maar Zane, dit was eintlik so lekker, ons wil eintlik nie die ouens groet nie. Ja, ons gesels man, jylle sit in op een gesprek. Hi, ons het alweer aan die einde gekom van een wonderlijke geselsprogram. En ek denk, jy is nou al so opgewonde oor die 10e, 11e juni, dat jy sommer nou al klaar begin boek, die plekke raak min, R35 'n kaartjies saterdag aand, om syne movie te kom kyk, iets om nie te mis nie. Kyk dit gou weer, hier's weer so 'n stukkie vir jou. In jou lewe kom daar tye, wanneer jy voel alles is teen jou. Thank you for my flowers. Line. Excuse me? Protect. Don't you dare talk about my mother. Don't you dare talk about her. You have forgotten about her. Actually, you have never loved her. How dare you? So, loop your horn. Protect, man. My son. Got a home, he's got a family. Jesus, snap. Ek is seker van jy het nou gesê, julle ouens, ons moet gaan. So maak jou familie, jou gesin, jou pa, jou ma, maak allemaal by mekaar. Ons kyk uit vir julle, hier by AGS Olifantsfontein aanbiddingshuis, Steenbokstraat 58, Kluivel Oos. Die besonderhede is daar op jou skerm. Nou, ons groet jou vandag met die kostbare, wonderlike woorde. Wie kan die Here keer as hy gaan besluit om te seën? Tot die volgende. Tot ziens.